Zit het weer? Zit het weer? My liefste George, vandag word ek en jy man en vrou. Ek dink ek gaan huil nie. Dis die dag waarna ek al baie lank uitsien. Wow, bruid van jou. Jou oneindige liefde, geduld en ondersteuning beteken so baie vir my. Jy maak dat ek elke dag lag. Jy is my beste vriend. Jy is die mens na wie ek uitsien. Ek is kinderlik opgewonde. Elke oggend se koffie in die bed. Al die honde wat ons gaan hê en ons kinders. Vir wie ek weet, jy die beste vol gaan wees. Ek beloof om jou te koester en te waardeer. Ek sal jou met respect behandel. Ek sal jou drome myne maak. Ek sal jou ondersteun. Ek sal jou lief hê. En ek beloof, ek sal baie beskeid vir jou bak. Ek stel aan julle voor, meneer en mevrou van der Walt, you may kiss the bride. My mooiste bout. Vandag begin die nuwe hoofstuk in ons lewe en ek is verskriklik opgewonde. Die Here het my die dag geseën toe jy by die werk ingeloop het. Ek het dadelik geweet daar is moeilikheid. My bout, jy is my rots in ons verhouding. Ons is al deur dik en dun. Jy is die een wat die moeilikste tye makliker maak. Met jou langs my kan ons enige uitdagings aanpak. Jou omgee vir jou naaste en jou liefde vir diere. Het die besluit om vandag met jou te trou soveel makliker gemaak. Die feit dat ons net vir mekaar kan kyk sonder om te praat, weet ek, daar gaan machachos geoeber iets word vanavond. Ek beloof jou vandag om jou vir altyd lief te hê. Ek beloof jou om jou te respekteer en te ondersteun. Ek beloof om saam jou oud te word en al die kreerwiltuin stappies saam mee te doen. Met jou langs my sy sal niks ons kan keer. Dames en heren, geef ze een groot handenklap voor meneer en mevrouw van der Waal.